man Glenn Fortune has many sides. Friend, mentor, and icon. If you look closely at the world that's coming up, we own most of that. The Oasis is here for sale. Weet jy hoeveel backroom casinos operate reg oor die kap? Dis 'n belofte wat jy gemaak. Toe jy ietsie nodig gehad het, toe weet jy waar ons bly. Elke droom het 'n prys, soos jy altyd gesê het.